Goeiemôre. Baie welkom terug. Uiteindelik is hier weer 'n klomp mense, want die skole is nou weer aan die gang, katedese is weer aan die gang. So die kerkvakansie is ook nou verby. Dit is nog jagseisoen, so hier is nou 'n paar mense wat nou nog is waar ek graag wil wees. Wat het gister met die rugby gebeur? Kan iemand vir my sê? Ons het so gekuier, ons sê nog, ons wil rugby kyk, toe vergeet ons heeltemal. Ja, ek kan dit gister weet het, nee. Wat was die tel? En die balle pas na Afrika. Dit kon ek ook vir jou gesê. Nietemin, baie welkom terug. Het is lekker om julle almal te sien. En dat ek sien uit na 'n lekker en 'n mooi kwartaal saam met almal en al die goeders wat in hierdie kwartaal moet gebeur. Dis die derde kwartaal en dis mos nou altyd die taaierige kwartaal by die skool. En hierdie kwartaal doen hulle mos nou al hierdie take en dinge, nee. So ek wil eintlik regtig uit my hart uit vanmôre vir al die ouers sê baie sterkte. Hierdie gaan 'n taai kwartaal wees. Julle moet maar staalborsels op julle tande hê. En dan sit er nog revue en elke ding ook nou nog wat hierdie kwartaal gebeur. Ja, so ons gaan mekaar maar moet bystaan weer hierdie kwartaal. Is lekker om julle weer te sien nadat ons nou vir so 4 dae net gou 'n bietjie by die familie gaan kuier het. Dankie vir die geleentheid dat ons dit kon gaan doen het. Ons het vir julle verskriklik baie gemis, maar ons het die plek meer gemis. Julle hoef nou nie, julle moet nou nie te sleg voel oor nie, maar ons het julle ook gemis, maar ons het die plek baie meer gemis. Die stad is nie 'n plek vir 'n mens om in te wees nie. Dis my opinie. Ons tema vanmôre is 3 stoele. En die teks wat ons gaan behandel is Deuteronomium hoofstuk 6, vers 1 tot 9. En ek het dit nou juis gedink dat ons vanmôre bietjie hieroor gesels nou met die feit dat die skole weer aan die gang is en al die dinge. En julle sal nou sien hoekom ek so sê. En die behandeling daarachter sluit aan by die koninkrykstyd waarin ons tans nou nog is. En so in die tema en in die teks deur gaan ons bietjie so 'n paar beginsels met mekaar kommunikeer oor hoe ons dalk hierdie kwartaal, juis hierdie te mekaar in daai kwartaal bietjie op 'n ander manier kan bestuur as wat ons gewoonlik doen. Maar nou gaan ons bietjie meer daaroor gesels. Kom ons begin eers lekker saam te sing. 3 liedere, ons 2 lofprysingsliedere, lied 199, al 3 die verse, loof die Here uit die hemel. En dan lied 553, ek is bly ek ken vir Jesus. En dan ons aanbiddingslied ook staande, lied 159, ook vers 1 tot 3, God is hier teenwoordig. Kom ons staan en dan sing ons lekker saam. Oh,
Almal hierdie blaadjie, die afkondigings was op die bord en ons het dit op die sosiale media versprei. Let asseblief nie daarop dat julle dit kan onthou. Ons het volgende week nagmaal, so maak asseblief 'n knoop in jou oor daarvan. Dan volgende week, tydens die eredienstyd, het ons ook 'n jeugdiens en dan begin die kwartaallikse kommissievergaderings begin ook vandag. Ons het vandag 3 vergaderings, die eiendomme, erediens en vrouediens. En dan nou volgende week is dan nou weer, maar dit is alles op die afkondigings en dit word versprei en al die dinge. Ek wil tog vra, ek vra dit elke keer, maar ek vra weer, indien jy nie by 'n kommissie betrokke is nog nie, en jy wil graag iewers betrokke raak, is dit nou die ideale plek om dit te doen. Kom woon die vergadering by. Jy hoef nie noodwendige leier te wees of wat ook al, kom woon die vergadering by. Kom lewer jou insette. Ons net heel moontlik het ons dalk jou talente of jou gawes nodig om weer die kommissie verder op te bou en te ondersteun. So asseblief kom woon die vergaderings by. Jy hoef nie op die vergadering fisies op die kommissie te dien of verkies te word of wat ook al nie. Jy kan eenvoudig net kom. Alle kerkvergaderings, behalwe kerkraadsvergaderings, is in elk geval 'n oop vergadering. Enigiemand kan dit bywoon. Ons het vanmôre kinderkerk. Dit is nou daar by die katedrese lokale. En dan koffie, neem ek aan, voor die erediens. Het al 'n paar van julle koffie gehad, maar na die erediens sal daar weer koffie wees. So kom kuier, kom hoor, hoe was almal se vakansie, kom gesels bietjie, kom weer bietjie op datum met almal en kom kuier saam lekker na die erediens. Dan is daar 'n klomp ander goed. Onthou van die hengelkompetisie en dan die vrouediens se Bybelstudie is uitgeskuif met 1 week na die 13de Augustus toe. In steede van die week voor dit. Dan is daar al die NG Welsyn en die voedingsprojek en al daai goeders waarby jy kan betrokke raak om op 'n manier die gemeenskap te ondersteun. Kyk asseblief daarna, kyk by watter een daarvan jy graag sal wil inskakel en hoe jy sal kan ondersteun. En dan onthou asseblief van die diens van barmhartigheid se vetkoek en pannekoek verkope. Dit is die 5de Augustus en die bestellings daarvoor, wanneer sluit die bestellings dan, meisie? Dinsdag voor die tyd, 12 uur, Dinsdag die 4de, ja, Dinsdag die 4de, 12 uur. So asseblief stuur julle bestellings in, die nommer waar julle kan bestel, of nommers is daar, is of by Tannie Meisie of by Gerda. So asseblief onthou daarvan, dis ten bate van ons gemeente se diens van barmhartigheid. Ekskuus. En dan ten opsigte van die jeugbediening, ek het nou gesê van die jeugdiens wat nou volgende week is, en dan hierdie kwartaal gaan die belydensklas naweek ook plaasvind. Ons sal bietjie meer daaroor kommunikeer sodra ons 'n datum het of vasgemaak het en ons weet presies hoe ons dit gaan inkleer, maar ons gaan dit oopmaak vir die hele gemeente om dit wel by te woon. Ons gaan onder andere ook bietjie openbaring hanteer daai naweek. So dit gaan 'n lekker saam kuier naweek wees en bietjie oor openbaring gesels en bietjie weer net refresh, wat is nou? Ja, verfris al die goed wat ons moet weet in opsigte van ons belydenis. So enigiemand gaan dit kan bywoon daardie naweek, maar dis nou natuurlik verpligting vir die belydensklas. En dan ons sou nou Vrydag wat verby is, eergister sou ons 'n jeugaand gehad het, maar toe is hier nou 'n begrafnis en al die dinge, so ons het toe nou besluit om die jeugaand uit te stel na vroeg September, sodra die lente aangebreek het. Ons het nou vanmôre jeugkommissie vergadering, dan sal ons nou die datum finaliseer en dan sal ons dit nou weer kommunikeer. So hier lê 'n paar goeders voor, boonbehalwe vir al die skoolgoeders hierdie kwartaal, gaan ons hier in die gemeente ook nou 'n paar goeders doen ten opsigte van die jeugbediening. So hou asseblief maar die afkondigings daar rondom dop. Dan het ons die name by die voorbinding, asseblief nog steeds vir Elna.
Sy is nog steeds in die hospitaal. En dan vir Elsie, na die begrafnis van Marius gister, en Susan Badenhorst en Lina, dis die name waarvan ons weet. As daar 'n naam is waarvan julle weet wat ons moet bysit op die voorbereidingslys, asseblief laat weet my, dan kan ons dit na my elektronies versprei, om dan daardie persoon se naam ook by die voorbereiding by te voeg. En ons het verjaarsdae hierdie week. Andries Geldenhuis, hy verjaar hierdie week. Is hy hier? Iemand wat sy sjokolade van hom kan vat asseblief? Vir die eerste keer, vir die tweede keer. Ok, en dan Jandrey, daar is Jandrey, hy verjaar hierdie week. Jandrey, baie geluk met jou verjaarsdag. Hoe oud is jy nou? 15. Word jy nou 15? Baie geluk met jou verjaarsdag. In die Ou Testamentiese tyd sou jy nou al 'n man gewees het. Maar ja. Ek dink dit is 'n slim plan. Jou pa wys vir jou so. Ek dink dit is 'n slim plan. Hulle ry baie brandstof en goed agter jou aan. Geef hom jou sjokolade. Betaal 'n bietjie op 'n manier terug. Dan Louisa. Sy's nie. Iemand wat haar dankie. Baie dankie. En dan Marie Klaasens. Daar agter, Tannie Marie, baie geluk met Tannie se verjaarsdag. Tannie moet maar self daai sjokolade opbring. Klein kinders kan hom nie kry, dis Tannie se. En dan Sebas Junior, hy verjaar ook hierdie week. Gaan iemand vir hulle sien iewers deur die week? Dankie. En dan Amai. Wat sê jy? Nee, hulle is ook nie hier vanmôre nie. Sê weer? Asseblief vat tog maar vir. Dankie ouma. Baie geluk met julle verjaarsdag. Ons hoop dit is 'n baie mooi week en 'n mooi jaar en 'n baie lekker dag. Ons aanvangswoord vanmôre is Psalm hoofstuk 5, die 5de Psalm, versie 1 tot 13. Vir die musiekleier met fluitspel 'n Psalm van Dawid. Luister tog na my woorde, Here, hoor my versigtig. Slaan ag op my noodkreet, my koning en my God, want tot U bid ek. Here, in die oggend hoor U my stem. In die oggend lê ek my saak aan U voor en wag. Ja, U is 'n God wat goddeloosheid nie duld. Boosheid kan by U nie vertoef nie. Verwaande mense kan voor U oë nie staande bly nie. U het 'n weersin in almal wat onreg pleeg. U laat leenaars ten gronde gaan. Die Here verafskie mense wat bloed vergiet en bedrog pleeg. Maar ek mag op grond van U oorvloedige troue liefde na U huis kom. Uit ontzag vir U buig ek in aanbidding na U heilige tempel. Lei my deur U geregtigheid, Here, omdat ek teenstanders het. Maak U pad reg voor my. Daar kom immers niks betroubaars uit hulle monde nie. Hulle binneste huisvestig, vernietiging. Hulle kele is 'n oop graf met hulle tonge vleiende. Laat hulle boet, o God, en laat hulle deur hulle eie planne tot 'n val kom. Dryf hulle uitmekaar oor hulle baie oortredings, want hulle is in opstand teen U. Maar laat almal wat by U skuil bly wees. Laat hulle vir altyd juig en sprei U beskerming oor hulle uit. Laat die wat U naam liefhet oor U jubel, want U, Here, U seën die regverdige, soos 'n skild omring U hom met welwillendheid. Here, gelowiges, die wat saam met hierdie psalmdigter dit kan bely dat ons 'n almagtige God dien, aan wie ons al ons moeilikheid toevertrou en in wie se teenwoordigheid ons verlang om by te kom. Ek groet julle vanmôre in die naam van God die Vader,
God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Ek gaan nou kans gee vir ootmoediging, vir stil gebed, dat ons net bietjie stil raak in ons binneste in voorbereiding om God se woord te ontvang en net weer bietjie ons gedagtes en die stemme in ons kop stil maak sodat ons kan fokus op die Here. Amen. Kom ons sing nou bidend saam. Lied 278, hoor ons bid, o Here. Here almagtige God, ons aanbid U as die gans andere, die een ware God. En dit as deel van ons belydenis is ook een van die redes hoekom ons vanmôre hier byeen is. As 'n geloofsgemeenskap, 'n uitgebreide familie in Christus, want Here, ons smag daarna om op hierdie manier in die teenwoordigheid by mekaar te kom, saam te kan bid, saam te kan aanbid, saam U lof te kan besing en Here ook saam te kan ontdek dit wat U deur die woord aan ons vanmôre kom openbaar. Here, ons is afhanklik van U. Dit is altyd 'n voorreg om te kan weet dat U ons liefhet, afgesien van die feit dat ons mens is. Here, en juis dit is ook deel die rede hoekom ons die vrymoedigheid het om tog vanmôre hier te wees. Terwyl ons hier is, bid ons Here dat U ons sal kon seën met 'n ware goddelike ervaring en dat ons deur U woord vanmôre nog 'n stuk van U hart kan leer ken. Daarom bid ons, kom praat met ons Here. Ons luister graag. Amen. Ons teks vanmôre is Deuteronomium hoofstuk 6 vers 1 tot 9, is deel van die wet en die wetboek. Lees saam met my. Dit dan is die gebod, die vaste voorskrifte en beslissings wat die Here julle God my beveel het om julle te leer, dat julle dit kan uitleef in die land waarin julle oortrek, om dit in besit te neem, sodat jy ontzag mag hê vir die Here jou God, deur al sy vaste voorskrifte en gebooie wat ek jou beveel na te kom, solank jy leef. Jy en jou kinders en jou kleinkinders, en sodat jy 'n lang lewe mag hê.
Jy moet luister, Israel. Kom dit nou gesê na, dat dit met jou goed mag gaan en dat jy baie meer mag word, soos wat die Here, die God van jou voorouers, jou beloof het. 'n Land wat oorloop van melk en honing. Luister, Israel, die Here is ons God, die Here alleen. Jy moet die Here jou God met hart en siel lief hê en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek vandag vir jou voorskryf, moet jy op jou hart dra. Herhaal dit vir jou kinders en praat met hulle daaroor, wanneer jy in jou huis sit en wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. Bind dit as 'n teken om jou hand en laat dit 'n versiering op jou voorkop wees. Skryf dit op die deurskosyne van jou huis en op die stadspoorte. Ons lees tot sover. Nou, om hierdie teks bietjie beter te laat verstaan, wil ek vanmôre met vir julle 'n kort video wys. Nou, die video het ek geneem met my selfoon daai tyd, wat nou nog nie baie goeie kwaliteit kon opneem nie. Want dit was met ons witte brood toe ons na die Wildtuin toe was. So en daai tyd, daarmee sê ek nou nie, ons is nou al baie lank getroud nie, net al eeue. Maar so verskoon die kwaliteit, maar julle sal daarom kan sien wat gebeur. Dit is nie baie opwindend nie, maar dit is baie mooi. Want wat gebeur in daai video? En hierdie laaste, ek weet, dit is nie baie duidelik, maar sien julle daar heel voorloop die matriarg. En nou bewe die liggie net soos wat die video bewe, want ek het hier onder die sanmoeilikheid ons druk soos 'n gifhond. Maar wat hier gebeur is eintlik dit wat Moses hier in Deuteronomium vir die mense probeer oordra. Nou wil ek vra, die kinders wat nou wel hier is en die jonger mense, julle hopelik weet julle dat olifante het 'n matriarg, dis 'n vroulike dier wat die leier van die trop is, maar sy loop voor. En wat gebeur met die res? Hulle loop agterna. Julle het dit nou gesien, né? Okay. Het julle gesien wat die kleintjies doen, wat saam met die trop loop? Het julle gesien wat hulle doen? Wat doen die kleintjies? Hulle loop saam met hulle ma. Hulle volg hulle. Nee? Julle het dit mos nou gesien, nie? Nou, olifante is net soos 'n klomp ander diere, trek gereeld van plek na plek, daar waar beter weiding is, of daar waar water is,
ensovoorts. Maar dit is een van die misteries van die natuur, wat al baie boeke oor geskryf is en daaroor nog baie boeke geskryf gaan word en waaroor ons saam kan wonder. En dit is, hoe weet die diere wanneer dit tyd is om te trek, waarheen om te trek en watter roete om te volg wanneer hulle trek van een plek na die ander. Ons weet 'n klomp van die goed en ons kan dit vir mekaar sê. Maar ek meen, hoe het dit oorspronklik begin? Hulle het nie tannie Google met GPS wat hulle kan volg nie. In elk geval dink ek tannie Google sou hulle verkeerd gelei het. Maar dalk het toe tannie Google by hulle geleer. Maar hoe weet hulle hierdie goed? Ons wonder daaroor. Maar wat ons wel weet, is dat dit geslag na geslag gebeur. Geslag na geslag volg hulle dieselfde roete wat 'n veilige roete is. Geslag na geslag kom hulle wel weer op dieselfde plek uit, daar waar beter veiding is in die nuwe seisoen, of waar daar weer water is. Maar hoe doen hulle dit? En hier is 2 beginsels in hierdie video wat julle moet raak sien vir die gesprek. Die eerste is dat die volwassenes loop so voor, behalwe nou vir die leier, loop so voor en op hierdie manier dra hulle aan die kleintjies, in hierdie geval die kalvers, dra hulle dit oor sodat die kalvers leer waar om te loop waar dit veilig is. So die volwassenes het 'n werk en dit is om oor te lewer, om dit vir die volgende geslag te leer. Maar die kinders kan nie sommer net saamry nie. Hulle het ook 'n werk. En die werk in hierdie geval is dat hulle bereid is om te leer, of dat hulle leer, of dat hulle die voorbeeld volg. So, beide die volwassenes en die kinders het in hierdie geval 'n verantwoordelikheid in die oorlewering wat daar plaasvind. Okay. Nou, in hierdie teks wat ons gelees het, dit maak deel uit van 'n groter perikoop waar die wet behandel word. Moses het, nadat hulle nou uit Egipte gekom het, en nadat hulle nou deur die woestyn is, hulle teen die tyd wat Moses nou hierdie gedeelte vir hulle oorhandig, vir hulle voorlê, vir hulle leer, is hulle op die randjie daarvan om die beloofde land in te gaan. Nou, hulle het nou al reeds 'n lang proses deurgegaan. Uit Egipte, en toe nou deur die woestyn, ensovoorts. Hulle het mekaar uitgesorteer, en hulle en die Here het mekaar uitgesorteer, en al die dinge, en ons weet, ons almal ken daai geskiedenis, so ek hoef dit nou nie te herhaal nie, maar nou staan hulle op die randjie om die beloofde land in te gaan, en nou is daar 'n stuk onsekerheid wat by hulle ontstaan. Want, nou kan julle vir julleself dink, in die tyd toe hulle in Egipte was hulle bywoners, hulle was slawe. Dit was nie hulle land nie, hulle was nie die leiers van daardie land nie. So nou gaan hulle in 'n land in, en wat hulle weet, wat die Here vir hulle gee, dit gaan hulle sin wees. Nou is dit natuurlik dat hulle sal begin wonder, hoe doen ons dit? Afgesien van die feit van die tyd wat hulle in Egipte was, het hulle ook deur die woestyn getrek nou al vir 40 jaar en is 3 geslagte nou al oorlede. So die ouens wat nou in daai land ingaan, het nie 'n idee hoe om 'n land te bestuur, hoe om 'n land verder te ontwikkel sodat dit progressief beter kan gaan met hulle nie. Hulle weet nie wat dit is om 'n staatsbestuur saam te stel. Hulle weet nie, hulle ken nie hierdie goed nie. Hulle weet hulle gaan in en dat dit nou hulle sin gaan wees,
maar hulle het op hierdie stadium 'n klomp onsekerheid oor wat gaan ons daarmee doen wanneer ons daar kom. Dit is nou soos die hondjie wat aan mekaar kef en blaf agter die kar aan. As die kar nou stop en die hondjie vang nou die kar, wat gaan hy nou met die kar maak? Net so ook is hierdie ouens nou aan die brink daarvan om hierdie land in te gaan wat nou geslagte heen alreeds deur die Here aan hulle beloof is. Nou gaan hulle dit kry. Wat gaan hulle nou daarmee doen? Nou wonder hulle. Nou gee Moses vir hulle 'n klomp praktiese raad. Dit word gekommunikeer as wette, maar Moses gee nou aan hulle 'n klomp praktiese raad oor hoe hulle moet wees, wat God van hulle verwag om te wees in die nuwe land wat die Here vir hulle gee. En een van die beginsels wat Moses vir hulle gee, deur die wette in hierdie teks, is die oorlewering wat moet plaasvind. En Moses sê nie vir hulle, onthou, julle moet 'n demokratiese stelsel instel. Julle moet 'n koning verkies. God het toe nou wel later hulle gehelp deur vir hulle die leiers te gee, soos die konings, ons gaan nou daaroor praat. Hy sê nie vir hulle, okay, maar julle moet belasting hef, of julle moet 'n finansiële kommissie hê, en julle moet 'n eiendomskommissie hê, en julle moet, hy sê nie dit nie. Die beginsel wat hy vir hulle oordra, wat die belangrikste is die volgende. Dien God, onthou dat julle dit doen, en leer julle kinders om God te dien. Hoekom? Want daar is 'n beginsel daarachter. Solank as wat God gedien word, solank as wat God die belangrikste is, solank as wat God geëer word, solank as wat God gesoek word, God se wil nagestreef word, solank sal dit met jou goed gaan. Die detail oor hoe jy dit gaan bestuur, dit sal kom. Solank as wat jy die goddelike beginsels nakom, sal jy weet hoe om dit te doen op die regte manier, en solank sal dit met julle goed gaan. Hy sê dit baie duidelik, sodat julle lank mag leef, julle en julle kinders en julle kleinkinders in die land wat die Here jou God vir julle gee. Later het God toe nou besef dat hy aan hulle leiers moet gee, sodat hulle kan weet hoe om hierdie oorlewering prakties uit te leef, en sodat iemand die leiersels kan maak, soos by die olifante, die matriarg. Daar moet maar 'n leier wees wat voorloop. En in die geval van Israel, toe hulle in die beloofde land gekom het, het hy vir hulle konings gegee. Nou, hopelik onthou julle van die konings van Israel, en aan die hand van die konings van Israel kan ons sien, kan ons leer, hoe dat hierdie oorlewering kenmerke het, en hoe dat hierdie kenmerke oorgelewer kan word vir die volgende geslag, in ons geval dieselfde, en wanneer werk dit en wanneer werk dit nie. Die eerste koning wat suksesvol was, wat uiteindelik die land in naam laat kry het, sodat almal weet, okay, maar dit is nou Israel, was koning Dawid. Kom ons sê, hy sit nou op hierdie stoel. Koning Dawid was die eerste groot koning. Koning Dawid was geken as 'n man na God se hart. Koning Dawid, afgesien van sy foute, het 'n verhouding, intieme verhouding met God gehad. Ons het net nou een van sy psalms gelees. Ons almal ken koning Dawid en sy verhaal. En koning Dawid het sy lewe lank daarna gestreef dat die oorlewering reg moet plaasvind. Dat ons God se wil sal soek, dat die land in die begin volgens goddelike beginsels bestuur moet word,
en dat God eerste is. Koning Dawid het uiteindelik ook gesterf as 'n man na God se hart. Iemand wat 'n intieme verhouding met God gehad het. Dis hoe hy gesterf het ook. Hy het sy hele lewe lang daaraan gewy om God te dien en as leier 'n goddelike leier te wees. En dit het goed gegaan in Dawid se tyd. Inteendeel, die 12 nasies was verenig. Die koninkryk is uitgebou. Mense het in Dawid se tyd, al die ander volke ook, Jahwe as die verhouding God, die persoonlike God, die intieme God, die ware God, die herken en sy naam uitgebrei. Dawid het, toe hy dood is, die koninkryk toevertrou aan sy seun, Salomo. Salomo is die tweede geslag. Salomo het begin, deurdat hy dit leer ken het by sy pa, het begin as iemand wat 'n verhouding met die Here gehad het. Die oorlewering wat plaasgevind het. En Salomo het begin deurdat hy ook 'n man na God se hart was. Ons almal ken die begin van Salomo se verhaal. Hy en die Here het 'n intieme verhouding met mekaar gehad. Uiteindelik het plaasgevind dit wat ons nou vandag weet, onder andere daai groot oomblik in Salomo se lewe wat die Here vir hom gevra het, wat kies jy? As ek vir jou enigiets kan gee, wat kies jy? En toe kies Salomo mos nou wysheid. Maar ongelukkig het Salomo se wysheid hom in die steek gelaat op 'n stadium. Kom ons noem dit nou maar vrouens. In sy geval was dit nou regtig so. Vrouens, en het hy afgedwaal. Salomo het op 'n stadium later in sy lewe afgedwaal van dit wat deur Dawid aan hom oorgelewer is. Hy het vergeet. Hy begin deur 'n intieme verhouding met die Here te hê. Op 'n stadium het die verhouding vervlou. Dit het bietjie afgewater. Hy het ander gode toegelaat. Ander beginsels toegelaat. Hy het nie meer die Here gedien en ook nie meer die volk gelei soos wat Dawid vir hom geleer het om te doen. En wat het gebeur? Salomo is dood as iemand wat God geken het, maar nie meer noodwendig 'n verhouding met hom gehad het. En toe Salomo dood is, toe het hy die koninkryk toevertrou aan sy seun Rehabeam. Nou Rehabeam het van die begin af net van God geweet, maar God nooit intiem geken. Die oorlewering van hier, van Dawid na Salomo, en van Salomo na Rehabeam, het nie plaasgevind. En wat het gebeur? In Rehabeam se tyd het die ryk geskeur. En aan die einde van Rehabeam se tyd het die ballingskap plaasgevind. Net so. 3 geslagte. 3 geslagte van Dawid, wat die ryk vestig. Die oorlewering was gesond. Die hele volk, nie net Dawid nie, almal het 'n verhouding met God gehad, omdat hulle die leier op so 'n manier gevolg het na 3de geslag, Dawid se kleinseun. Alles is vernietig. Oorlewering het nie plaasgevind, soos wat Moses dit aan hulle gekommunikeer het. En omdat daardie oorlewering nie gesond gebly het, het God iewers
weggeraak. En wat het gebeur? Alles het in duie gestort. Omdat God nie meer die een was wat hulle nagestreef het. En daarom is die olifante, by die olifante leer ons dit. Ons kan baie by diere leer. By die olifante leer ons dit. Daai olifante het geslag na geslag na geslag daarin geslaag om steeds goeie weiding te gaan opsoek, om veilig by die ander kant uit te kom, weer terug te kom. En uiteindelik, wanneer daardie matriarg, wat ons daar gesien het, nie meer daar is nie, sal daar 'n volgende matriarg wees, wat weer die regte pad gaan loop, om die trop te lei. En as ons maar daarna kyk, en ons lees hierdie teks, en ons dink aan ons eie verantwoordelikheid, dan sal ons sien, en sal ons leer, sal ons weet, hoe om dieselfde foute maak, as hierdie 3 geslagte. Dit is eintlik eenvoudig, daar's 4 beginsels. Wanneer Moses hierdie wet, eintlik praktiese raad, oordra, dan sê hy nommer 1, praat daaroor. Waaroor? Oor God, oor ons verhouding met God, oor ons goddelike beginsels, die evangelie, praat daaroor, vertel dit vir mekaar, meer prakties, vertel dit vir jou kinders, en daarom dan, sê hy, by jou huis, waar jy is. Met ander woorde, dit is uiteindelik deurentyd, die inhoud van jou gesprek, deurentyd, moet insluit, goeie beginsels, ordentlike etiese waardes, goddelike beginsels. Ek en jy het die verantwoordelikheid, nie net die gemeente met sondagskool nie, ek en jy, wat kinders, het die verantwoordelikheid om by die huis, dis waar dit begin, vir ons kinders te vertel van God. Om vir hulle te leer dat dit is nie 'n opsie om sondagskool toe te gaan nie. Jy doen die moeite om jou kind elke oggend wakker te maak. En as die kind sê, nee, ek is nie lus vir skool nie, sê ek kan nie worry nie, ek kan nie omgee of jy lus is of nie, jy sal skool toe gaan. Sondagoggend, ek het te laat gekuier gisterand, ek was nie lus vir sondagskool. Jy het nie 'n opsie nie, ek gee nie om nie, jy sal sondagskool toe gaan. Dit is deel van die oorlewing. Ons kan nou praat oor hoe dit gedoen word, maar julle verstaan nou die beginsel daarachter. Hoekom? Sodat die oorlewering kan plaasvind en dit nie iewers langs die pad wegraak. Die volgende wat hy sê is, as jy gaan slaap en wanneer jy opstaan. Waar gaan slaap jy en waar staan jy op? Ek praat nou nie van as jy nou gaan jag, soos party mense nou gelukkig is om te doen, of as jy gaan vakansie hou, wat ook al nie, oor die algemeen. Waar gaan slaap jy en waar staan jy op? By jou huis. Huisgodsdiens. Dit is nie iets waaroor ons wonder nie. Dit is nie iets wat ons sommer maar net kan verslaap nie. Huisgodsdiens. Dit is die primêre eerste plek waar ons hierdie oorlewering laat plaasvind, waar ons oor hierdie inhoud praat, by die huis, met huisgodsdiens. En daarmee sê ek nou, of wil ek ook nou sê, dit beteken nie dat jy noodwendig jou kinders dwing om op die tafel te sit, en dan vir 'n uur of 'n uur en 'n half of 2 ure lank as huisgesin, nou moet jy eers die dagstukkie lees, en jy moet uit die Bybel uitlees. Daai goed het sy plek, maar dit is nie die enigste plek.
Dit is nie die enigste manier nie. Om die tafel te sit en voordat enige iemand nou weer hulle chop gryp en vreet, ons bid eers saam. Ons dank die Here vir ons kos. Ons leer ons kinders om in die aand te bid voordat hulle gaan slaap. En wanneer ons by die huis besig is, so nou en dan 'n mooi geestelike lied te speel tussendeur Rikus en Appel se musiek wat ons luister. Om regtig net by die huis ook besig te wees met God, met ons alledaagse besig wees. Dis deel van oorlewing. Dis nie 'n opsie nie. Dis nie of is jy lus nie. Dit moet deel wees van jou identiteit. Jy wil wees soos Dawid. Jy wil hê jou kinders moet wees soos Dawid. Daarom het jy nie 'n opsie nie. Dis die enigste manier, dis hoe die resep gaan werk. Anders gaan die koek platval. En dan sê hy, bind dit aan jou hande en op jou voorkop. En die beginsel daarin, of daarachter, is dat jy dit sal deel maak van jou persoonlike identiteit. Daarmee, ons moet nou nie dink dat ons nou soos die Jode hierdie gebedsbande moet dra, of dat dit verpligtend is dat jy die What Would Jesus Do bandjie dra, of soos wat die Joodse priesters vandag nog steeds doen, die Torah in 'n boksie op hulle voorkoppe vasmaak, of dat jy ook, nou moet jy ook 'n boksie op jou voorkop, dis nie wat jy daar moet wees nie. Ons doen dit nie, dis nie nodig nie. Wat wel nodig is dat jy dit moet deel maak van jou persoonlike identiteit. Die feit dat jy 'n verhouding met God het. As dit deel is van jou persoonlike identiteit, dan sal jy die volgende een doen. En dit is, skilder dit op jou deurkosyne, skryf dit op die stadspoorte. Ons doen dit nie, maar dit gaan daaroor dat ons, omdat dit deel is van ons persoonlike identiteit, maak ons dit ook nou deel van ons kollektiewe identiteit. In Makwasi, in hierdie gemeenskap, is dit vir ons belangrik dat ons vir mekaar sê, God is God. Hier dien ons die Here. Daarom stoot dit ons teen die bors, as dinge in die dorp gebeur wat nie reg is. Want dit is nie veronderstel om so te wees nie, want hier dien ons God. En dit is deel van my persoonlike identiteit, daarom gaan ek dit uitleef hier in my gemeenskap. Dat almal dit kan sien, almal dit kan verstaan, almal dit kan weet, en almal dit sal nastreef. En as jy dit nie doen nie, my maat, dan het jy moeilikheid. Ons sal vir jou aanhou reg help, tot jy sal oor 'n kry verstaan. Ons sal aanhou om jou reg te help, totdat jy luister. Hoekom? Want ons wil nie hierdie laat plaasvind. Ons wil nie hê dat by die derde geslag alles platval, omdat God nie meer die prioriteit is nie. Ons wil Dawid wees en Dawid bly, en ons wil hê ons kinders moet soos Dawid wees en bly, en hulle kinders, en hulle kinders, en hulle kinders, anders gaan dit platval. Die manier is hierdie praktiese raad. Inskerp in ons gedagtes en by ons kinders. Dankie vir die ouers wat moeite doen om hulle kinders vanmôre by die katedrese te hê. Ek verstaan, soms gebeur daar iets. Ons almal weet dit tog. Ons is mos nou nie onmenslik nie. Maar dankie vir die ouers wat die moeite doen. En as jy weet, daar is iemand wat nie dieselfde moeite as jy doen nie, as jy dit weet, dan is dit jou verantwoordelikheid om dan nou vir Sunny na skool, wanneer die kinders opgelaai word en hulle daar in die parkeerarea staan en gesels, om dan vir Sunny te vra, hoorie, waar was julle Sondag?
As jy dit weet, is dit jou verantwoordelikheid. Jy kan nie stil bly daaroor nie. Jy mag nie stil bly daaroor nie. Of as ouma en oupa vanmôre hier sit, en hulle weet, of hulle sien, hulle kinders en kleinkinders is vanmôre nie hier nie, omdat vir watter rede ook al, is dit jou verantwoordelikheid om daaroor navraag te doen. Ek sê nie, julle moet na mekaar nou kastei daaroor nie. Bible punching werk nie. Maar jy kan nie stil bly daaroor. Dit is jou verantwoordelikheid. Hierdie 3 stoele, hoop ek, die prentjie is nou vanmôre in jou gedagtes vasgeprent. Ek kies om hier te sit. Nou wil ek jou vanmôre vra. Waar sit jy? Waar wil jy met jou kinders sit? Waar wil jy met jou kleinkinders sit? Waar wil jy met die kinders in die gemeenskap sit? Jy weet mos nou, waar is hulle plek? Dra tog maar die stoel aan en skuif dit onder hulle in. Dit is ons die verskil gemaak, sodat ons vir ons kinders en hulle kinders die seën van die Here kan oordra. Amen. Kom ons sê. Here, dankie. Dankie vir die 3 stoele. Dankie vir die 3 generasies waaruit ons kan leer, sodat ons tog kan besluit om op die regte stoel te sit en ons kinders te nooi om op ons skoot te kom sit, ook op dieselfde stoel, sodat die dag wanneer ons nie meer daar sit nie, hulle kan weet op watter stoel hulle wil en kan en moet sit. Dankie vir tekste soos hierdie, waaruit ons kan leer. Wil U, Here, tog gee dat tekste soos hierdie nie net gehoor sal word nie, maar geïnternaliseer sal word deur elkeen van ons, sodat ons dit kan aanhou leef elke dag. Gee vir ons wat ons nodig het, om dit nie net na te streef nie, maar om dit uit te voer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek gee geleentheid vir die opname van die dag.
Here, dankie vir al die seëninge wat U so oorvloedig oor ons uitstort. Selfs ook in ons finansies, ons materiële behoeftes. Ons erken dat ons nie noodwendig altyd 100% alles het soos wat ons dit graag sou wil hê nie, maar ons het genoeg. En uit die genoeg wat U vir ons gee ons ook terug. Dit is wat ons wil kom doen. En daarom vra ons, Here, omdat ons bely dat dit van U afkom, vra ons dat uit dit wat ons teruggee, dat dit tot eer en verheerliking van U naam sal wees, Here, en dat dit sal strek tot uitbreiding van die koninkryk. Dankie dat ons ook kan teruggee as 'n offer, 'n heilige offer aan U. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou staan, afsluit met ons slotsang. Dis lied 292, verse 1 en 2, my enigste troos, lyk wat ou bekende ene. Dan gaan ons bly staan vir die seëningsspraak en die sin van die amen aan die einde, en dan gaan ons 'n bietjie lekker saam koffie drink. Kom ons staan. Medegelowiges, gaan geniet die teenwoordigheid van die Here elke dag hierdie week en gaan praat met mekaar daaroor, gaan vertel dit, gaan getuig dit. Die Here, die genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus, die leiding nabyheid van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees en bly, nou en tot in alle ewigheid.